Goeiemôre en dankie dat jy tyd maak saam met die Here. Of dit nou die oggend, middag of aand is, dit maak nie saak nie. Dat God se woord hoor jy en God se woord het 'n invloed in jou lewe. Nou glo ek dink die Here wil hê dat ons hierdie groep moet begin Spirit and Life en dat ons oor die woord van die Here kan praat. Nou ek praat die week met jou oor balans. Balans is nie tussen goed en sleg nie. Balans is oor God se woord. So jy kan nie net een ding vat en dit die waarheid maak. Nee, ek moet die hele woord van die Here vat en ek moet dit leef. Nou in die Nuwe Testament gee God ons twee wette. Hy gee ons die wet van liefde en hy gee ons die wet van geloof. So jou voorwiel, kom ons vat jou voorwiel. Ek my voorwiel van my fiets gaan afhaal, dis die geloof. Maar my agterwiel is my liefde. Nou jy kan nie balans hou. Dis en vorentoe gaan in jou lewe as jy nie geloof het en jy het nie liefde nie. Die twee werk saam. As jy gaan kyk in die Bybel, dan sien jy baie keer Jesus het mense innig jammer gekry, hy het liefde by hulle betoon en dan het hy wonderwerk gedoen. Daar was geloof. Ek kan nie vanmôre kom en sê Here, ek het geloof, U gaan my help dat ek kan geld steel, dat ek 'n bank kan beroof. Here, dat ek 'n kar kan steel. Here, bewaar my dat as ek verkeerde goeders doen dat ek nie gevang kan word nie. Dis nie liefde nie. Dis nie geloof nie. Liefde is juis om vir mense om te gee, liefde te bewys saam met geloof. Dat uit die liefde uit het ek geloof of omdat ek geloof het, het ek liefde. Dis balans bou. So ek kan nie geloof vat en sê ek het net geloof nie. Dan vra ek vir jou, waar is jou liefde? Die hele Bybel gaan oor liefde. God wat lief het, God wat die mens lief het, God wat ons leer om lief te hê. En dis juis omdat ek in Jesus Christus glo, dat ek liefde het. Nou dink 'n oomblik, dat hierdie twee wiele is nie alles van 'n fiets nie. Die fiets moet 'n raam hê. Hy moet 'n trap hê wat ek moet trap, moet ratte hê. My fiets het ratte wat ek kan wissel. Hoe vinniger ek ry, hoe meer ratte wissel ek. Ek het 'n sitplek. Ouma, as jy 'n fiets ry sonder sitplek, is dit groot moeilikheid. En dan nog belangriker, ek het 'n stuurwiel. Ek het handles. Kan jy onthou toe ons jong was van handles gepraat? En dan het ek brieke. 'N fiets sonder brieke is baie gevaarlik. Maar jy kan nie stop nie. So jy moet kan stop. Maar nou dink ek, wat maak dat ek vorentoe gaan? Is juis my trapaksie wat ek hier trap. Juis daai ketting wat van hier van my trappe af na die agterwiel toe gaan. Dis daardie werke. Nou as jy vanmôre sê ek het 'n voorwiel, ek het geloof, dan vra ek vir jou, waar is jou werke? Dis wat Jakobus vra. Waar is jou werke? En dan sê Jakobus, een kant sê ek het die werke en die ander een sê het geloof. Dis nie hoe dit werk nie. Die twee moet saamwerk, dat ek het die geloof en ek het die werke. As jy net werke, as jy staan hier met 'n ou wat 'n ketting het, hy het nie 'n fiets nie, hy kan niks doen sonder daardie sonder die wiele nie. So is belangrik dat ek geloof het, ek het liefde en ek het die werke. Moenie vir my sê jy het lief, maar daar's geen werke nie. Ek sien dit nie. Jakobus self sê, hy sê dat liefde is nie net lippetaal nie. Dis iets wat ek doen. Nou sê mense, ek is lief vir die Here. Vra ek maar, wat doen jy vir die Here? En watter rad is jy? Wat trap jy? Wat gaan jy vorentoe? Sê ek het geloof. Kyk okay, maar waar is jou geloofsaksie? In hierdie Bybel, elke keer as mense geloof het, was daar 'n geloofsaksie gewees. Daai geloofsaksie was baie keer gedryf vanuit liefde uit. Omdat ek lief het, is daar geloof en ek doen dit wat die Here sê. En ek luister vir die Here. Dis om balans te hou. So ek kan nie net geloof hê nie. Ek kan nie net liefde hê nie. Ek moet geloof hê, ek moet liefde hê en ek moet werke hê. Daai werke word geïnspireer deur die Heilige Gees. God wat met my praat. En is dit nie so 'n fiets, as jy terugtrap, dan gaan jy nêrens heen nie, jy gaan val. Wat is die groot ding van 'n fiets? Jy gaan vorentoe en God wil hê jy moet balans hou, jy moet vorentoe gaan, jy moet vorentoe beweeg in jou lewe en doen wat God sê. Want jy moet vorentoe gaan en God wil hê jy moet vorentoe gaan. Nou vra ek jou hierdie jaar, beweeg vorentoe met geloof, met liefde. En maar daai ketting, jy trap daai fiets, ek trap, ek gaan vorentoe. Dankie dat jy luister. Jy's a great blessing.